Hebreërs 6 vers 16 tot 18. Mense lê 'n eed af by iemand groter as hulle self. Vir hulle is dit die bevestiging van 'n saak en dit sluit alle teëspraak uit. En omdat God aan die erfgename van die belofte bo alle twyfel wou verseker dat sy besluit onveranderlik is, het hy dit met 'n eed gewaarborg. Die twee onveranderlike dinge, die belofte en die eed, waarborg dat God sy woord gestand sal doen en is vir ons wat ons toevlug tot hom geneem het, 'n kragtige aansporing om vas te hou aan die hoop wat vir ons weggelê is. 'n Belofte en 'n eed. Ons weet dat in howe onder andere daar dikwels by die groter die Bybel 'n eed afgelê word. Partykeer sal iemand sweer op iemand uit die verlede, sy ma, of net om te sê ek besef ek is maar gering. Daar is iemand sterker, groter, beter as ek en op daardie persoon beloof ek. Nou kom God en hy sê hy waarborg dit by homself. Ons het reeds daaroor gepraat. Hy sal sy woord gestand doen vir ons wat ons toevlug tot hom geneem het. 'n Kragtige aansporing om vas te hou aan die hoop wat vir ons weggelê is. Ek hou daaraan vas. Ek hoop jy doen dit saam met my. Kom ons loop mooi.